pay for my old bed. Hartlik welkom vanoggend by die erediens. Henry het my op 'n baie kort lees, so ek gaan nie baie praat vanmôre nie. Maar Henry, ek gaan my moet verskoon want ek het 'n paar verjaarsdag ek daar net graag wil uitdeel. Oom Piet Jooste, ek het vir hom gesien. Waar is oom? Nee, oom Piet, daar is oom Piet. Ja, en oom Piet van die Berg, so ek gaan eers daar oor kom. Jooste van die Berg. Tabarie, waar was dit jy? Daar was dit Tabarie. Goed, dan net een afkondiging, broers en susters, die NHSV se dames het gevra dat ons hulle kom help asseblief. Hulle het 'n groot spesialisering vir die einde van die jaar. So, hy sal vra op die 1 Desember 11:00. Dis donderdag 11:00 die oggend, 5:00 die middag en dan die Vrydag die 2 Desember van 7:00 af. Dis om 400 sosaties, 400 kondoks, 350 vegetariese balletjies en 180 pasta slaai te maak. Nou, ek het gesê ek sal hier wees, maar sou my weg van die kookpotte, ek sal al die pakkies toe maak en opskryf en so. Maar goed, soos hy vra net, kom ons help. En dit is 'n lieflike fondsinsameling. En as ek hom nou los en sing julle nou hierdie woord, dis ek sal wegvat. Broers en susters, dis my lieflike voorreg om hier te verwelkom vanoggend by ons kersaandiens. Ek dink enigiemand wat al voorheen aan ons kersaandiens was, weet om iets baie besonders te verwag. En daarom is dit vir my lekker om julle almal vanoggend te verwelkom. Hier sit 'n hele span. Ons musiekleier, die soliste, die mense met die instrumente en ek wil in besonder op die fluit vir Anushka Potgieter verwelkom. Anushka, baie welkom by ons. Saam met Brenton en Anais. Baie dankie dat julle vanoggend hier by ons is. Die res van die spiritjie ken julle. Maar ek wil baie graag hê dat Christo Junior, ons moet nou sê junior en senior want hy's nou 2. Hy moet bietjie net vir ons opstaan. Christo, hoe lekker is dit om jou weer te hê. Baie dankie. Dankie dat jy saam met ons vanoggend deel hier is. En ek het vir die kerk al gesien, nou sê ek vir die gemeente, hou die jong talent van ons dop, nê? Nee, goed. En eendag as hy dalk bietjie bekend is, dan gaan jy tog hierdie ou dominee van jou onthou, nê? Nee, ja. Goed, broers en susters, so ons gaan nou rustig raak. Julle het die liturgie daar voorheen, as julle nie het nie, kry hom asseblief. Alles is op die bord. Let daarop, daar word ook gesê wie sing wanneer en wie doen wat. So hou maar net bietjie dop, dit sal daar wees. En dan geniet ons hierdie kersaandiens in hierdie pragtige begin van ons kersseisoen. En volle en na die tyd word julle hartlik uitgenooi om in daai mooi saal van ons te gaan verkeer. Daar is die pragtigste kersversierings en die mooiste goed. So kom kuier asseblief saam met ons na die tyd vir 'n lekker koppie tee danksy die dames van die NSV. Kom ons word stil of ekskuus. Ja, ons vra die instrumentaliste om ons in te lei. Thank you.
God deur sy wonderbare krag julle alles sterk te gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Deur die seun het ons verlossing gekry, die vergifnis van ons sondes. Met die liefde
Gemeente, genade en vrede vir julle van Jesus Christus ons Here, die beeld van die onsigbare Vader. Deur hom het God alles geskep, in hom alles in stand gehou, en deur hom het God alles op aarde en in die hemel met homself versoen. Amen. Oh.
broers en susters, dat jy opstaan en saam met my hardop die geloof, ons geloofsbelijdenis opsê. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Jy is welkom om weer te gaan sit. Ek gee aan julle
Ons skriflesing vanoggend, broers en susters, uit Lukas 1 vers 68 tot 79. Dis Sagaria se lied. Kom ek lees dit vir ons? Die loflied van Sagaria. Sagaria, die kindjie se pa, is met die Heilige Gees vervul en het as profeet gesê: "Lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk.